pastoor Wally hier was, pastoor Frisbee. Toe sê ek in kort, 'n volk wat nie 'n visie het nie, kom nêrens. Jy moet 'n droom hê wat jy jaag en jy moet om jou hele lewe deur jaag. Jy moet sien die oomblik as 'n mens sy droom verloor, dan begrawe hulle hom. Want dan het jy mos nie meer 'n doel op aarde nie, maar as jy nog 'n visie het, jy het iets wat jy nog wil bereik in die gees. Alles het nou nie tydelik nie, maar op geestesterreine, daar's iets wat jy wil bereik, prys die Here se naam. Dan trek 'n mens nie soos hulle wat verloor kop en skouers wat hang nie, maar jy trek soos 'n volk. As die volk in die woestyn nie 'n visioen gehad het nie, het almal omgekom in die woestyn. Maar hulle het 'n visioen gehad. Ons gaan by daai beloofde land uitkom. En hulle wat vasgehou het aan die Here, wat daai visie van die Here gedeel het, het daar uitgekom. Prys die Here se naam. Ek wil die Here dank. Ek dink die Here het 'n groot werk vanmôre aan my gedoen. Ek kom in die kerk in. Ek wil myself nou nie ontbloot hier voor julle nie. Maar ek spring van 'n bakkie se kant af. Kan jy glo, man, wat 'n senior burger spring van bakkies af? Dis eintlik baie onverantwoordelikheid, maar my vrou sê vir my, 'n oupa doen sulke dinge by sy klein kinders, hoor. Hy wil hê die kinders moet dink oupa is nog sterk en fris. Ons het 'n pragtige oomie gehad in Potchefstroom. Hy was ook 'n pastoor. Toe kom tree hy af van 'n ander kerkgenootskap af by ons. Pragtige oom. En ek weet nie wat het gebeur hier agter in sy nek is baie. Hy het 'n baie grove nekvel hier agter. Baie het al so gesien. Baie grove nekvel is. Niks verkeerd nie, maar die vel lyk of hy hy sê toe sy kinders klein was, vra hulle van pa nou daai nek van pa, daai merke, daai lyk soos amper soos bytmerke en tandmerke. Vra hulle vir hom, pa, wat se merk is daai? Hy sê vir hulle, julle sal my nie glo nie. Ek was in 'n geveg met 'n leeu. Sien jy hierdie pa van jou? Ek het 'n leeu geoorwin. Hierdie is die bewyse dat ek 'n oorwinnaar is, al daai merk aan my nek. Hy sê jare het gekom en jare het gegaan. En eendag toe sy seuns nou trou, toe kom hulle by hom, toe sê hulle vir hom, pa, sê bietjie vir my nou regtig, daai merk aan jou nek, was dit nou regtig 'n leeu? Hy sê nee. Hy sê vandag moet ek bely. Ek het daai tyd vir julle gejok. Hy sê maar ek wou gehaat het. Julle moet 'n goeie indruk van julle pa hê. Nou vanmôre stap ek hier in en ek wil ook hê die klein kinders moet dink oupa is die sterkste oupa. Hulle sê dit van my hoor. Hulle sê dis die sterkste, die mooiste en die geleerdste en al hierdie oupas is. Hulle oupas dit daai een klein seun van my huis. Hy so. Hy sit mense in die jagveld af en sê sit weg julle goed, laat my oupa dit doen. Hy weet hoe om dit te doen. Hy is een van daai modelle. Nou is ek ook daar by hulle en ek staan op die bakkie se rand en ek dink toe ek is nog sterk hierdie weekend en ek spring af. Maar ek moes eintlik daar in die gras gelê het. Maar my oupa trots weerhou my daarvan. En ek loop hek toe om dit te gaan oopmaak en ek loop so waar reg ek my keer niks. Ek stap ewe braaf hek toe. Ek wil nou net die kinders en die kinders sit in die bakkie. Ek wil nou net hulle moet sien van die ding nie. En nou vanmôre toe kom ek hier in en ek sê vir broer Gerrit, ek sê broer, vanmôre is die krag van die Here val. Nou weet ek nie of ek hier ondermyning was nie, broer Gerrit, hoe jy net nou bid. Ek sê vir hom, my broer, as die krag van die Here vanmôre val, jy moet laat waai en jy moet sommer die profeteer werk ook doen. Ek weet nie hoe ver ek gaan kom nie. Moet my knie. My vrou het my gisteraand gedokter. Laat gisteraand. Dis verbande omgedraai en gesmeer en gesalf dat dit net moet regkom. Nou loop ek so stywe been, maar toe die krag van die Here val, toe dans ek lekker. En ek glo die Here wat my nou is, daai breë dik pleisters wat hulle omvasgehou het. Maar ek dank die Here vanmôre, broers en susters, dat hy's groot. Die Here is 'n werklikheid en hy gaan 'n werklikheid bly tot aan die volëinding van die aarde. Prys sy wonderlike heilige naam. Ek het vanmôre, terwyl daar 'n paar dingetjies gebeur en ek tog maar besef dat die Here vir 'n mens 'n woord gee met 'n spesifieke gedagte. Weet jy dat van die begin van die Bybel af is daar 'n paar eienskappe wat 'n mens aan God agterkom?
Dan praat ek van Genesis tot in Openbaring. Kan ek sien dwars deur die Bybel is daar iets wat soos 'n paal bo water staan. Een van die beste eienskappe van God, wil ek vanmôre vir u sê, is 'n vredemaker gesindheid. Het u gelees in die Bybel dat wat sê die Here, hoe sal jy agterkom iemand as 'n kind van die Here? Een wat lekker kan koordans, een wat kan skreeu prys die Here, iemand wat kan Bybel lees, iemand wat kan glad preek, iemand wat mooi kan getuig. Hoe sê die Bybel, hoe gaan jy kind van die Here uitken? Sê ek of my. Iemand wat heeldig loop en vertel van die Here. Hoe sê my broer? Liefde onder mekaar. Want God is liefde. Maar ek mis nog die een wat die Here is. Hy sê salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Halleluja! Salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Ek wil vir jou sê, jy kan spring en koordans in die Here dien. As jy nie 'n vredemaker gesindheid in jou hart het nie, dan kan jy nie 'n kind van die Here wees nie. Want God is 'n uitstaande vredemaker. Terwyl pastoor Frisby verlede week preek hier, en hy sê van die grootheid van sonde, die vrou, hoe sy weggesleep was, hulle het haar op hete daad betrap, met ander woorde, sy het nie eens klere aangehad nie, en hulle vat haar daan, dat hy sê die wet van Moses, sê gooi haar dood, en al hierdie verskil goed, wil ek vir die vanmôre kinders van die Here, weet jy wat vir my mooi is, toe sien ek Jesus het ook daai vredemaker gesindheid. Hy sien haar verleentheid, hy sien haar elende, maar in sy hart wil hy met haar vrede maak. Weet jy wat sê hy vir haar? Hy sê vir haar vrou, ek veroordeel jou ook nie. Hy sê gaan heen en Sondag nie weer nie. Is dit nie wonderlik nie? Van die begin van die Bybel af, van Genesis af, tot by Openbaring, kan ek agterkom, die sterkste eienskap van God, prys sy wonderlike naam, is 'n God van vrede. Hy's 'n God van liefde. Hy's 'n God wat wil vrede maak. As ek kyk hoe die Here uit sy pad uit gegaan het, om vrede tussen God en mens te bewerkstellig. By twee geleenthede in die Bybel, het ek nou vanmôre net vinnig gekyk, by Noag in die ark. Met ander woorde, toe die aarde met water vergaan het, sê God, toe hy by Noag kom, hy sê, ek het berou dat ek die mens gemaak het. By Sodom en Gomorra sê die Bybel ook, hy sê, en God sê vir Abraham, ek het berou in my hart dat ek die mens gemaak het. Hoor wat ek vir u sê, God het nie berou oor hoe hy die mens gemaak het nie. Want die Bybel sê, God het ons gemaak na sy beeld. Met alle woorde, God was nooit berou gehad oor hoe hy ons gemaak het nie. Nee, inteendeel, ons is die beeld van God. Hy het nie berou, omdat hy so gemaak het, soos wat hy vandag lyk nie. Maar God het berou gehad oor die mens se sonde wat hy gedoen het. Dit was nie die mens fisies wat die ding, dit was die verkeerde dade wat vyandskap tussen God en die mens gebring het, was die sonde wat hulle gedoen het. Dit het skeiding gemaak. Nie die mens nie, nie God nie, die sonde wat die mens gedoen het. En van die begin van die Bybel af, sien ek, dat in die Ou Testament, kom die Here by die volk en hy sê vir hulle, man, ek wil nie in twis met julle leef nie, ek wil in vrede met my volk wees, ek wil by julle wees, en daarom het hy toe die instelling van die offer van die diere, en jy moet 'n dier offer, en die vir elke sonde wat jy gedoen het, moet jy 'n dier offer, prys sy wonderlike naam. En ons kyk in die Nuwe Testament, sien ons dat hier het Jesus gekom na die aarde toe, met een doel om die lam te wees. Hy het gekom, prys sy wonderlike naam, nie om homself te verheerlik nie, maar Jesus het gekom om die lam te wees. Hy het gekom om gestraf te word. Hy het gekom om die pyn te dra. Hy het gekom om die straf wat ons moes kry in die hel, het Jesus op hom geneem en hy het na die aarde toe gekom met daai doel. En alles draai net om een ding. God wil vrede hê met die mens.
bro Dani sê ook in iemand, ek dink bro Gerrit het vanmôre, ek was agter in die kleedkamers, maar ek het gehoor ook, hy bid en hy sê, Here, vergewe as daar as ons dan die oorsaak is, en hy bid van vergifnis en van vrede, want dis wat die Here wil hê. Nou wat die Bybel sê in die Nuwe Testament, hy sê in 1 Johannes 1 vers 8 en 9, hy sê dat as ons, sê ons het nie gesond en die mislei ons onsself, hy sê maar as ons sonde bely, God is getrou en regverdig, om ons van alle ongeregtighede te reinig, is dit die waarheid? Prys sy wonderlike naam. Weet jy waarom kan ek vanmôre dans? Prys die Here se naam. Halleluja, want ek is 'n vredemaker. Ek is 'n vredemaker. Ek hou nie van moeilikheid nie. Ek kyk of ek dit so gou as moontlik kan uitsorteer. Prys die Here. God het my nie gestuur om vierhoekies te trek nie. Hy het my gestuur om daai vierhoekies te vlamme dood te maak op die aarde. Prys hom, want dis wat die Here wil hê. Maar weet jy hoe wonderlik is dit vanmôre met daardie wete, die sonde wat ons uit die hemel moet uithou, die sonde wat ons wat vir ons eendag die hel moet bewerkstellig, het Jesus gekom en al wat ek nodig het om te doen, ek moet my sonde bely. Ek moet sê die bely beteken openlik verklaar. Ek moet na die persoon toe gaan teenoor wie ek gesondig het en ek moet gaan vra vergewe my en ons moet saam bid sê Here vergewe my en dan is daai sonde weg. Nou sê die Bybel in Psalms en in Spreuke, hy sê salig is hulle wie se ongeregtighede voor die Here weggewas is. Salig is hulle wie se sonde vergewe is, sê die Bybel ook in Romeine in die Nuwe Testament. Salig is dit. Weet jy wat is lekker? As ek in die aand so lê en dink aan die ou Bernstein en al die ellendes wat hy veroorsaak het. En in een naam, Jesus se bloed, sien ek is alles weggewas en alles is gesuiwer. Prys die Here, is dit nie wonderlik nie? Weet jy hoe lekker is dit om te weet jy gaan slaap? Ek praat nou die dag met 'n iemand in ons familie wat verskriklik bang is vir die dood. Sy as hy hoofpyn kry, dan hulle sy gaan vir 'n operasietjie so klein, dan kry sy al die seuns en al die dogters en hulle moet om die bed kom staan. En sy sê vir hulle presies waar is die testament. En sy sê wie moet die draers wees op my graf en wie moet die pastoor wees en alles. As hy my bel en sy sê vir my, o Benny, nou weet my vrou van wie ek praat. Sy sê, o Benny, ek weet nie. En nou sê ek al gewoon deur die jare, want is 'n baie naby familielid. En nou het ek al gewoon deur die jare, as sy my bel en sy sê, o Benny, dan weet ek. Sy het nou weer iewers 'n hoofpyn of sy het 'n skerp unit oor haar voet gehardloop en niks gedoen nie. En so iets het nou gebeur en sy besef nou maar wat kon gebeur het. En sy is nou besig daarmee. En nou een môre sit ek praat van 2 weke terug, sit ek 2 of 3 weke terug, sit ek in die pastorie en u lei die foon weer. En o Benny, ek sê vir haar, ek dink dis nou tyd dat jy huis toe gaan. Jy is nou die oudste in julle familie, jy is in elk geval die volgende een wat huis toe gaan. En ek dink jy moet nou 'n bietjie begin regmaak wat jou daai goed wat jou pla. Want daar's iets wat jou pla. Jy moet nou 'n bietjie regmaak daai goed, want jy wil altyd weghardloop. Prys die Here, as dan maar sy's geskok. My vrou sê vir my, "Hoe kan jy dit vir die vrou sê?" Maar ek weet, ek het daai oomblik gesê, maar ek dink sy ondersoek haar daar was is. Want die Here moet haar help, want ons moet verlossing kry. Prys sy wonderlike heilige naam. Vanmôre wil ek met u praat, kinders van die Here, oor 'n sonde wat gevaarliker is as die ergste die sonde wat daar ooit in 'n mens se lewe kan wees. Glory to God. Weet jy, vanmôre wil ek vir die sê kind van God, dit maak nie saak of jy moord gepleeg het nie. Die moordenaar, hy hang aan die kruis aan die een kant van Jesus. Glory to God. En hy sê, Here, dink tog in my aan hierdie dag. En die Here sê vir die moordenaar, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Met ander woorde, 'n moord is in God se oë niks om te vergewe nie. Halleluja. Ons het verlede week gehoor, die vrou van Samaria wat 5 mans gehad het. Dit was nie te veel nie. Jesus, hy vat sy reputasie, hy vat sy alles op die altaar sit hy dit en hy sit dit daar en hy gaan praat met 'n vrou wat in die noorde met 'n Samaritaanse vrou gaan praat hy met haar. Want weet jy, hy wil ook by daai Samaritaanse vrou wat nie gemeng het met die Jode nie. Hulle was veragtelik in die Jode se oë. Maar Jesus, wat uit daai geslag gekom het, hy gaan sit by daai vrou wat die Jode nie by sit nie. Hulle meng nie met hulle nie. Hulle eet nie saam nie. Hulle drink nie saam nie. En Jesus vat sy reputasie en hy gaan sit by haar by die put en hy praat met haar. Inteendeel, hy het haar gered. Ek het verlede week vir u gesê sy gaan weg. As jy dink in so 'n klein dorpie, 'n vrou wat deur al wat 'n man is in die lewe
En sy het 'n swak reputasie en sy gaan haal water by die put en sy kom terug en sy vertel vir hulle, ek het tot 'n keer gekom, dink julle gaan na glo my broer. Daar's nie 'n manier hulle gaan, hierdie vrou sy het 'n reputasie. Waar kan sy vir my kom vertel, as iemand by die put wat groter is as 'n mens, hoe kan hulle glo? Maar weet jy wat sy my Bybel? Sy kom terug en sy bring byna daai hele stad saam na Jesus toe. En daai oomblik as die Here jou siel red, verander hy iets in jou oë. Hy verander iets in jou gelaat. Hy verander iets in jou gesig. Ek sê baie keer vir mense, iemand wat sy hart ondersoek, iemand wat sy lewe regmaak, hy het 'n blink in sy gesig. Hy het 'n shine in sy gesig. Glory to God. Toe Moses van die berg afkom, sê die Bybel, het sy gesig geblink. En daardie vrou, toe sy by die put met Jesus gepraat het, toe dink ek moes daar 'n blink in haar oë gewees het. En sy stap terug stad toe. Sy sê kom kyk, Jesus is by die put en die bring sy die stad saam. Halleluja, is dit nie wonderlik nie? Prys die Here. Ek wil vir die vandag sê, broers en susters, daar's geen sonde vir die Here te groot om te vergewe nie. Ek het gesê, jy kan moord pleeg, jy kan bedrog gepleeg het, jy kan die grootste misdadiger gewees het, jy kan 'n molesteerder gewees het, 'n verkrachter, jy kan maak die verafdelikste sonde in die lewe. Maar weet jy, as jy by Jesus kom, dan vergeef hy. En weet jy wat sê my Bybel? Hy werp dit weg so ver as die ooste en die weste van mekaar. En die Bybel sê dat God dink nooit meer daaraan nie. God vergewe jou. Weet jy, mense sal op die aarde sal vir mekaar kyk met sekere oë. Maar God kyk met liefde vir jou. Halleluja. Want hy jou gewas met sy bloed. Glory to God. Gesuiwer. Geheilig. Skoon gemaak. Halleluja. Ek wil vir u lees in die woord van die Here. Waar het ek my bril neergesit? Wil vir u lees wat sê die Bybel. Die tema van vanmôre se boodskap. Die gevaarlikste sonde. Ek lees vir u in Matteus 18 vanaf vers 23. Matteus 18, ek gaan vir u lees vanaf vers 21 tot en met 35. Toe kom Petrus na hom met 'n hoofletter is Jesus en sê, Here, hoe dikwels sal my broer teen my sondig en ek hom vergewe? Tot 7 maal toe? Jesus antwoord hom, ek sê vir jou, nie tot 7 maal toe nie, maar tot 70 maal 7 keer, dis 490 keer. Vers 23, daarom word die koninkryk van die hemele vergelyk met 'n sekere koning wat met sy diensknegte wou afreken. En toe hy begin afreken, word daar een na hom gebring, wat 10.000 talente skuldig was. En omdat hy nie kon betaal nie, gee hy sy heer bevel, dat hy verkoop moet word, en sy vrou en sy kinders en alles wat hy het, en dat betaal moet word. Toe val die diensknegt neer en buig voor hom en sê, Heer, wees lankmoedig met my, en ek sal u alles betaal. En die heer van daardie diensknegt het innig jammer vir hom gevoel, en hom los en hom losgelaat en hom die skuld kwyt geskeld. Maar toe daar dieselfde diensknegt uitgang en een van die mededienstnegte vind wat hom 100 penning skuldig was, het hy hom aan die keel gegryp en gesê, betaal my wat jy my skuld. Sy diensknegte val hom toe voor sy voet neer en smeek hom en sê, wees lankmoedig met my en ek sal jou alles betaal. En hy wou nie, maar hy het gegaan en hom in die gevangenis gewerp totdat hy die skuld sou betaal het. En toe sy mededienstnegte sien wat gebeur het, was hulle baie bedroef, en hulle het gegaan en aan hulle heer meegedeel alles wat gebeur het. Daarop roep sy heer hom en sê vir hom, jou slegte diensknegt, al daardie skuld het ek jou kwyt geskeld, omdat jy my gesmeek het. Moes jy nie jou mededienstnegt ook barmhartig gewees het, soos ek jou ook barmhartig gewees het nie? En sy heer het hom in die toren oorgegee aan die pynigers, totdat hy sou betaal het, alles wat hy hom skuldig was.
so sal ook my hemelse Vader aan julle doen, as julle nie elkeen sy broer van harte sy oortredinge vergewe nie. Jy kan voor God buig. Jy kan voor God huil dat jy mat sop nat is oor jou sonde. En jy kan dit met berou, kan jy bely en God sal jou vergewe. Maar weet jy kind van God, daar is 'n sonde wat God nie vergewe nie. En daardie gevaarlike sonde is daardie sonde, prys sy wonderlike naam, van onvergewensgesindheid. Ek sien die woord van die Here praat vanmôre met ons. Jy kan jou knie deurkruip. Jy kan God smeek. Ek sê vir jou, as jy nie bereid is om te vergewe nie, kan God jou ook nie vergewe nie. Hy praat in Matteus 6 en hy leer sy disippels bid en hy sê so moet julle dan bid. Onse Vader wat in die hemel is, en hy kom by daardie spesifieke deel en hy sê vergeef ons ons sonde. Hoe? Onvoorwaardelik. Nee. Vergeef ons ons sonde, dis Jesus wat leer die mens om te bid. Hy sê, Vader, vergewe ons ons sonde, soos wat ons ons skuldenaars vergewe. Met ander woorde, God vergewe jou op voorwaarde. Jy moet ook vergewe. Hy sê, as jy op die strate staan en bid, vergeef. As jy iets teen iemand het. Weet jy, ons leef in 'n land van haat en nait. Maar weet jy, God wil hê, jy moet ook daardie ou wat by jou erf ingebreek het, wat jou kosbaarste besittings gesteel het, God wil hê, jy moet hom ook vergewe. Jy moet hom ook aan vryspreek. Ek sê vir u vanmôre, as jy daai gesindheid van onvergewensgesindheid in jou ronddra, hou op kerk toe gaan. Hou op jou tyd mors, daar sal nie vir jou genade wees nie. Hy sê so prachtig, hy sê vir die koning wat ek vir die gelees het, hier kom sy diensknegte by hom, en hy moet hulle oordeel, en hierdie een wat aantal pennings om geskillig was, en hy sê, my Heer, ek smeek u, vergewe my, moet my nie tronk gooi nie, hy sê vir hom, ek vergewe jou, jy hoef niks terug te gee nie, hy sê, ek spreek jou vry, jy hoef niks terug te gee nie, weet jy, as die Heere jou vergewe, jy hoef niks vir hom terug te gee nie, jy hoef niks vir hom te gee nie, jy hoef niks vir hom te vergoed nie. Of jy van hom gesteel het, of jy wat van hom gedoen het, jy hoef niks terug te gee nie. Want hy was dit weg. Met sy bloed. Maar hy sê, kan nie dink hoe arrogant is 'n mens. Hy is nou net vrygespreek in die paleis by die koning. Oor 'n verskriklike bedrag geld wat hy skuldig was. En die koning spreek hom vry. En toe hy by die koning se paleis uitstap, toe gryp hy iemand wat hom net 100, ek dink is 10.000 die ander een, hy skiet hom 100. En die Bybel sê, hy gryp hom aan sy nek, hy sê, betaal my wat jy my skuld. Hy sê, en die man val op sy gesig en hy sê, my Heer, vergewe my, ek sal jou elke cent terugbetaal. Weet jy wat sê, smyt hom in die tronk, verkoop sy vrou en kinders, laat hy alles betaal, wat hy my skuld. Hy is nou net vrygespreek. Hy is vrygespreek. Die Bybel sê, en toe die koning dit hoor, toe sê hy, bring die man aan my toe. Hy sê vir hom, ek het jou net vrygespreek. Jy hoef my niks van jou skuld te betaal nie. Ek het jou skuld afgeskryf. Ek sê, skuld my niks nie. Hy sê, maar hier gaan jy, en jy gaan gryp jou medediensknegt aan die nek, en jy wurg dit uit hom uit, jy smyt hom in die tronk. Hy sê, jou slegte diensknegt, smyt hom in die tronk, tot hy in die einde prys die liefde naam, en hy kry die straf en die oordeel van God. Die Bybel sê in die laaste vers, net so sal God ook eendag, en gaan kyk mooi, dis Jesus wat daar praat, hy sê net so sal God ook eendag, ons koordans lekker, en ons prys die Here lekker, ons maak musiek vir die kerk, ons getuig en ons preek en ons sing en ons juig, ons gaan juig daar in die hemel, maar weet jy, as ons by die kerk uitstap, dan loop die kinders van die Here met gevoelens, in hulle harte, teenoor iemand wat jou iets aangedoen het langs die pad,
Iemand wat vir jou iets gesê het, wat jy nie van hou nie. Iemand wat jou in die gesig gevat het, wat jou beledig het, en jy loop met die gevoelens. Jy kan het nie afkry nie. Kom, laat ek vir jy sê. Broer en sister, wil jy weet wat is sonde? As jy 'n paar keer op 'n dag aan dieselfde ding dink, en jy wonder of het reg en verkeerd is, gaan maak het reg hoor. As jy dink oor 'n saak wat verkeerd is vir 'n paar keer agter mekaar, gaan maak dit reg. Dis die Here wat jou wil lei. Dis verkeerd, jy moet dit reg maak. Dis die manier hoe die Here se gees met 'n mens praat. Die Here vat nie 'n revolver en hy sit hom teen jou kop en hy sê bly nou nie. Hy sê ek stuur my gees en hy sal julle oortuig van sonde en van ongeregtigheid en van oordeel. Ek was 'n jong seun. Het daar iets in my lewe gebeur. En ek was verskriklik omgekrap teenoor die persoon. En weet die kinders van die Here, ek het my hart baie jare daarna vir die Here gegee. En ek het die Here begin dien. En as ek op my knie gaan, dan bring die Here die persoon voor my. Dan sê ek, amen. Dan staan ek op en ek loop. In my hart voel ek. Hy het my leed aangedoen. Ek bid dat die salwing van die Here neerdaal. En dan bring die Here hom so voor my. Dan sê ek, ja Here, seën hom, maar staan ek op en loop ek. Ek sit een dag by die werk. Terwyl die mense gaan eet, sit ek een kant op 'n sitplek. En ek droom. 'N vuurrooi perd jaag my die vlamme slaan so in sy oë uit. En hy wil my doodtrap en ek hardloop in 'n gebou in. En toe ek in hy gebou kom, kom hy perd en hy druk uit deur so flenters. Hardloop vir die volgende deur en druk hy hom stikkend. En toe ek by die laaste deur kom, toe sien ek daar's 'n boom en ek dink as ek daai boom kan kry, is ek veilig want 'n perd kan nie boom klim nie. En op pad na die boom toe. Toe staan hy tussen my en hom. Tussen my en die boom. Staan die perd en ek kyk hy oë en ek sien hoe gaan hy met dood trap. En ek wil so agteruit gaan en toe ek so val. Toe sê ek Jesus, u bloed. Toe ek sê Jesus, u bloed, toe val hy perd soos 'n morsdood hier langs my. En ek staan op en ek skop hom soos sy ribbes en ek dink ek kan nie glo ek was bang vir jou nie. Hier lê jy hier so dood en ek dink. Maar in my hart ek sê vir ek is sopnat gesweet oor daai droom wat ek gehad het. En ek vra vir die Here, Here, wat wil jy vir my sê? Ek sê vir jou, God praat met sy diensknegte en sy kinders deur gesigte en drome. Ek skryf nooit 'n droom af nie. Ek hou aan bid tot ek weet wat wil die Here vir my sê. En ek begin bid. Ek sê, Here, wat sê u vir my? En ek vat my Bybel net daar en ek maak hom oop. En ek druk my vinger in Openbaring. En hy sê die vuurrooi perd, die verbreeking van die seels, die vuurrooi perd, en hy het gekom om die vrede van die aarde weg te vat. En toe ek dit lees, toe sê die Here, wat van daai man? Weet jy, ek het my bekeer en ek het hard gewerk en ek het vir tye gevas en gebid en God het my gehelp en ek kry hom eendag in die straat. En ek kon hom uit my hart uit om sy nek vat. En hom 'n drukkie gee. Want toe ek hom vergewe. En weet jy van daar af, dans ek so 'n bietjie lekkerder. Prys die Here. Want God wil hê, soos wat die Here my vryspreek, moet ek ander mense vryspreek. Broer en suster, mense is ligger raak. Mense is lig geraak oor iemand wat jou geld skuld oor hierdie goed en jy dink, ek moet hom sommer prokureer toe vat, ek moet sommer dit, ek moet sommer dat. Ek wil sê, jy kan doen wat jy wil, maar weet jy een ding, moet nooit dit teen mense hou nie. Moet nie dit wat mense van jou gesê het, dit wat mense van jou gepraat het, dit wat mense aan jou gedoen het in die lewe, moet nie laat het staan tussen jou en God nie. Jy kan jou lewe uitbely, dit gaan eendag voor jou staan, die Bybel sê so, God vergewe nie. Hy sê vir Petrus sê vir hom, Here, nou moet ek dan nou 7 maal my broer vergewe wat teen my sondig. Hy sê van Petrus, nie 7 maal nie, 7 maal 70 keer, 490 keer, moet jy jou broer en jou suster kan vergewe, as hulle iets teen jou gedoen het. Ek werk vir die Here in Potchefstroom.
daar kom sit ek en my vrou eendag by 'n tannie in daai kerk. Sy sê vir ons, sy kom van die stigterslede van daai kerk af. Sy vertel daai dag met 'n skok vir ek en my vrou. 'n Tannie wat saam met haar in die kerk sit. Sy sê vir my, pastoor, daai vrou het goed uit my handsak uit gesteel. Met bitterheid. Ek vra vir haar tannie, wanneer het dit gebeur? Sy sê 25 jaar terug. Sy tel dit. Ek sê vir haar tannie, het jy gesien sy doen dit? Sy sê nee. Dit is die enigste ding wat dit kon doen. Want net sy het teruggekom by die plek. Dit kon by die huis weggeraak het. Sy hou dit. Ek sê vir haar tannie 25 jaar. Wat as Jesus vanmôre kom? En jy sê koor dan saam. Jy by saam die Here. Jy kyk saam, maar in jou hart loop jy met hierdie wrok teen 'n suster wat saam met jou in die kerk is vir 25 jaar. Loop sy met hierdie wrok. Sy het goed uit my handsak uitgesteel. Ek sê vir haar tannie, het jy haar gesien? Sy sê nee. Dis die enigste een wat dit kon doen. Weet jy? Ek wil die Here dank, alles is die enigste werk wat ek gedoen het in daai jare in Potchefstroom. Maar toe kon ek daai kiem doodmaak. Halleluja. Want Jesus sê aan die begin van die Bybel, God vergewe jou. Maar die voorwaarde. My kind, ek vergewe jou. Jy kan 'n moordenaar wees. My kind, jy kan 'n oorspeler wees. Jy kan 'n bedrieger wees. Jy kan bedrog pleeg. Jy kan alles op die aarde gedoen het. Jy kan bely, ek sal jou vergewe, maar daar's 'n voorwaarde. Jy moet ook gaan vergewe. Terwyl ek vanmôre bid, sê die Here vir my vanmôre, wil ek jy moet hierdie boodskap aflewer. Jy moet dit aflewer. God vergewe ons, soos wat ons ander vergewe. Soos wat ek ander vryspreek, so vergewe ek. Ek was 'n seun, Vereniging se Kerk. Ek weet nie watter jare was dit nie. Stoot ons kry waar ons, ek dink ek is 13 of 14, en my pa is in die kerk. Ons hardloop, hulle daai tyd, ag die mense wat jare kom sal weet, daar langs die treinspoor, daai kerk, dit was die kerk het verskriklik gebars. En toe moet ons nou hulle die hoeke uitgegrou en konkreet ingegooi en die kinders hardloop met die krywaans en ons werk vir die meester, prys die Here, ons weet nie waarom dit gaan nie, maar ons hardloop. En nou is daar dik as om die kerk gegooi, hierdie klinker as. Nou, u sal weet wat hulle krywa gestoot het. Daai tyd was dit ysterwiele, die meeste was nog daai ysterwiele met die speuke. Nou gaan stoot daai ding as hy leeg is oor so dik los as. Daai klinker as. Dit voel of daai ding geoorlaai is. Nou moet jy weet, as hy oorlaai is, moet konkreet my vriend, hoe swaar is hy dan? Nou jy swoeg en sweet om daar te kry. Nou het hulle klaar om die kerk nou die sement gegooi. En die pastoor sê vir ons, die dierbares wat daar werk, hulle sê, jong manne, as ek jou sien moet 'n ysterwiel oor hierdie sement daar loop, is daar groot moeilikheid. Nou broer en suster, 'n seun is 'n seun hoor. En hy gaan gou kyk en ons duis mekaar ook, jongens, kyk wie kan die meeste hardloop en die meeste werk doen. En ek kom daar agter en ek is nou vinnig en toe ek nou swaan kom te dink ek, joh, is daar maar ver, man, ek is nou moeg van al die jaar, het al spore hier om. En ek dink gou, ek sien niemand, ek gaan gou shortcut vat. En ek gaan nie op die sement en ek hardloop hier om en toe ek, die kerk het sulke arches gehad, hy so gestaan dat hy so arch, as jy so om die kerk gaan. En toe ek so deur daai arch gaan, toe hardloop ek binne 'n oom vas. 'N groot oomie. Moet net sulke groot hande. En hy bestraf my. Kom ek sê vir jou, as jou kind stout is, kan ek gou vandag vir julle sê, as jou kind stout is, en jy wil hy kind teregwys, moet in hemelsnaam nie oor hom staan en troon nie, oor hom skree met jou oë nie. Ek het dit persoonlik ondervind. Dis verskriklik. Dis soos 'n voeltjie in hokkie, en daar sit 'n luiperdjie langs al wat so mik en kap na hom. Ek het so gevoel. Gaan sit, kyk hom in die oog, kom by sy level, en dan praat jy met hom. Ek wil vir u sê, jy sal sien hoe werk dit vrugte af, as wat jy om hierdie hoogtyd bestorm. Maar weet jy, ek skrik, ek praat van ek was 14 jaar oud, Suster Rita, ek was 'n getroude man, 25 jaar oud, dan skrik ek wakker op my bed, dan sê ek ijskoud, dan dink ek om so oor my troon, bestraf jou! En ek dink, en weet jy, die Here sê vir my,
maar jy was verkeerd. Weet jy wanneer gebeur het, ek is 25 jaar oud, jare daarna, sê die Here vir my, maar wie was verkeerd, jy of ek oom? Jy dan gehoor, jy mag nie daar oor gaan nie. En weet jy, op 25 jarige ouderdom, toe kry ek vrede in my hart, toe voel ek nie meer, soos een David wat vlug, of moet, een leeuw wat moet vlug in die hande van David nie, maar toe is ek vry, want die Here maak my vry, prys die Here. Ek en my vrou, het nou een rukkie terug, toe deel ons met mense wat daar ontrouheid in die huwelik was, groot ontrouheid, en op die punt het mekaar uit, wou gaan, en ons bid en ons praat met hulle, en weet jy wat, ek denk is so 2 weke terug, toe kom sy die man reg oor my, toe sê ek vir hom, God het in die hemel by jou boek een regmerkie gemaak, toe vergewe hy sy vrou, en hy vat haar terug. Ek loer ook so nou en dan op Facebook en kyk ek en ek sien daar hoe gaan hulle aan, hulle het hier uitgeëet en daar saam geding gedoen. Ek sê vir hom, in die hemel het God een regmerkie langs jou naam gesit oor dit wat jy gedoen het. Dis makkelijk as iemand jou seer maak en leed aan jou doen om die persoon te wil wegwens van die aarde af. Weet jy wat wil die Here hê? Vergeef hulle. Vergeef hulle soos wat Jesus vir een vir my vergeef het. Is dit nie wonderlik nie? Weet jy wat maak een mens bitter? Die Jesus sê, wak, dat daar nie gal van bitterheid ontstaan nie. Broer Martin, weet jy wat veroorsaak bitterheid? Mense wat een wrok dra. Jy vermoor jouself. As jy een wrok dra teen mense, jy vermoor jouself. Jy is besig om jouself dood te wurg. Jy dink in jou hart, jy gaan om gif, jy gaan doodgaan. Jy gaan doodgaan. Bid een tyd, by tent veldtogte. En wat ek vir die vanmorgen sê, is die waarheid. Is daar een vrou, sy het arthritis, haar vingers, dis verskriklik. Dit lyk, jy kan nie glo dat die mens kan vat met die hande, dis knoppe, dis, jy kry koue rillings om aan haar hande te kyk. En, hulle bid vir haar. Mense word gesond. En hulle bid vir haar. En sy kry nie geneesing nie. En hulle bestraf elke duivel. En sy word nie gesond nie. En die een pastoor gaan sit nader, want hy is moeg op die bank. En hy sit so en hy bid so sagkies. Hy sê, Here, iets is nie reg nie. En terwyl hy so sagkies bid, hoe sê die Here vir hom, jy is reg. Die vrou is een bitter mens. Sy is bitter. Die bitterheid is besig om haar dood te maak van binnen af. En hy staan op en hy gaan haar toe. Hy sê vir die Here, sê ek moet vir jou sê, jou kwale is jou bitterheid, die gal van bitterheid. En sy val op haar knieën en sy begin huil. Sy sê, my sister het weggeloop met my man, ek had haar. Vervloek haar. Sy het met my man weggeloop. En weet jy wat? Hulle oortuig haar. Sy moet het bely. En sy moet gaan vrede maak. Toe raak die Here haar volmaak aan. En die Here maak haar gesond. Want bitterheid is soos 'n kanker in jou hart wat jou eet. Weet jy, daai mense weet nie as jy loop met gal van bitterheid teenoor hulle nie. Hulle geniet die lewe. En is besig om jou te verteer. Weet jy wat wil Jesus sê? Gaan maak reg. Gaan haal die bitterheid uit. Gaan haal die gevoel uit. Gaan maak reg. Prys die Here. En weet jy, toe ek die dag deur gebid is, op pastoor Gert Sanders en leef nie meer nie. Maar ek wil die Here dank nog vir 'n man met 'n oop oog. Want terwyl ek daar in Sasolburg se kerk, daarvoor op die mat, my hart vir die Here gee en ek saam met hom bid, hy haal die goeikies so uit in my lewe en hy wys my hier en hy wys my daar. Toe lê daar so 'n kol op van trane op daardie mat. Halleluja. Maar toe ek daar uitstap, ek het nooit in my lewe so lig gevoel
soos daardie dag nie. Weet jy, ek het so lig gevoel, ek het gesweef. Ek het gevoel ek gee tree, maar ek sweef. Sweef ek so uit die kerk uit, want my laste is afgehaal. Ek was vry. Christus het my vry gemaak. Christus wil hy, jy moet vry wees. Vry. Daar's 'n liedjie wat sê ek is vry, vry, vry. Christus maak my vry. Eens was ek blind, maar nou kan ek sien, want ek is vry, vry, vry. Ek is vry, vry, vry. Christus maak my vry. Eens was ek blind, maar nou kan ek sien, want ek is vry, vry, vry. O, ek is vry, vry, vry. Christus maak my vry. Eens was ek blind, maar nou kan ek sien, want ek is vry, vry, vry. O, ek is vry, vry, vry. Christus maak my vry. Eens was ek blind, maar nou kan ek sien, want ek is vry, vry, vry. Pastoor Dani, kan jy net gou by my kom staan? Ek weet niks van hierdie goed nie, ek sien hom maar vanmôre. Broer Dani is 'n dokter, sielkunde. Hy weet wat gaan in 'n mens se hart en verstand aan, is die waarheid nie, Broer Dani? Broer Dani is 'n dokter. Vra vir hom en die suster, vra vir hom hoeveel stik in 'n pot te kry. Ja, amen. Weet dit wat in 'n mens se hart is? Weet jy gebreke wat jare terug in sy lewe gebeur het wat sy toekoms beïnvloed? Is dit die waarheid? Hy deel met mense in sy spreekkamer of waar hy bedien. Ek het nie geweet hy gaan vanmôre broer Daniël, ek weet jy gaan hier wees. Hy het my nie gesê nie, ek het hom vanmôre hier gegroet. Maar terwyl ek die preek aflewer en ek kyk vir hom, toe sê die Here vir my, ek moet dit vir hom sê. My broer, hallo, behandel jy pasiënte wat geen verlede het met probleme nie? Almal van hulle kom uit hulle verlede uit. Hulle kom as kinders wat daar leed aan hulle gedoen is, dan kom hulle nêrens in die lewe nie. Maar as hy moet hulle kaars, wat leer jy hulle broer Dani? Sielkundige, wat leer hy hulle? Vergewe. Gaan vat daai ou sonde, daai verkeerde ding wat mense jou gedoen het. Gaan maak vrede daarmee. Dis die waarheid. Ek het nie eens daaraan gedink nie, maar toe dink ek nou, hulle is al twee dokters, sielkunde, prys die Here se naam. En weet jy wat ek vanmôre vir u preek? Amen. Hier staan pastoor Japie sal dit ook bevestig. Weet jy wat maak 'n mens dood? Daai ding wat jy daar in jou hart mee loop. Daai kwaal, daai probleem. Daai ding wat jou, dis dit wat jou toekoms beïnvloed. Jy wonder partykeer hoekom kom jy nie ergens in die lewe nie. Gaan maak 'n bietjie reg in jou verlede. Gaan maak 'n bietjie reg daar. Gaan grou daardie ding. Ek het vir mense geleer al in my lewe. Moenie net 'n sonde bely nie. Weet jy wat maak hulle met die weed eater? Hulle sny dit alsi af. Sê vir. Weet jy wat gebeur as jy 'n bosjie afsny? En hy kry water. Jy maak hom kwaad hoor. Sny 'n kakie bos onderaf, dan sien jy maak 3 of 4 uitspruitsels daar waar jy hom afgesny het. Hy word erger. Maar vat hy kakie bos en trek hom uit die grond uit en sit hom daar een kant. Dat hy doodgaan, dan groei hy nooit weer nie. Weet jy wanneer jy 'n probleem regmaak met iemand? Moenie net sê, "Ag liewe Jesus, ek spreek hom vry nie." Gaan nie werk nie. Gaan daar waar jy dit gaan regmaak, gaan daar na daai persoon toe, gaan maak daarso gaan kry daarso vrede. En dan gaan die vrede van die Here wat alle verstand te bowe gaan van ons besit neem. Is dit nie wonderlik nie? Vanmôre wil ek hê ons moet 'n gesonde gemeente wees. Ons moet gesonde kinders van die Here wees. Maar ons kan net gesond wees as ons vergewe is. En jy's net vergewe as ek vergewe. Mag die Here vanmôre hierdie boodskap in ons harte seën en vergeef. Die Bybel sê as jy staan en bid, vergeef as jy iets teen iemand het, spreek hulle vry. In Jesus naam. Amen.